Lekker boys. Ons is hier by Cape St. Francis. Dit is die tweede episode. Ons maak vandag vir julle 'n mojito. Okay. Okay, ons gaan gou 'n paar tegniese dinge wat 'n man moet nodig, wat 'n man benodig vir 'n hierdie mojito. Ons het hier so ons wit ram. Okay, glase, ys. Ys. Wat? Val die ding af, is ys. Jou shaker. Okay, ons gaan begin. Kyk boys, as jy nou nie hierdie is belangrik. Okay. Ek kan hom in jou glas mix en allerhande goeders, maar ons gaan hierdie ding nie regtig gebruik soos ons om gebruik het vir die martini nie. Ons gaan hom net so vandag gebruik om ons goeders aan mekaar te son. Okay. Eerstens, muntblare. Jy kan nie, as jy nie muntblare het nie, dan moet jy maar vergeet. Okay. Mens het regtig muntblare nodig. Ons sal vir daai ekstra uma gee lekker taste, lekker smaak. Dit proe lekker. Jy moet genoeg muntblare ingooi. Kom maar nog so 'n paar by. Ja, Buddy, ja. Kyk, hier is my kookie. Sy naam is Buddy. Nou, ons het besluit om hom vandag in die video te hê. Okay. Kyk, sy maatjies is hier agter, hulle vlieg hier rond. Hy mis hulle seker. Shame. Okay, ons het 'n paar muntblare in. Kom maar nog so. Mens moet genoeg hê. Okay. Okay, goed nog. Goed so. Okay, boys, hier is 'n muddler. Nie 'n mallet nie. Hoor my mooi, dis 'n muddler. Mens muddel goed met hom, okay. Kyk aan. Boom. Jy sien 'n mallet nie, dis nie ou hier staan nie, dis nie 'n maatjie die nie. Jy kan hom ook gebruik vir defense, as iemand jou moeilikheid gee, okay. As jy nou jou mojito maak en 'n ou kom en hy, warra, jy eet hom net so een op die oor. Hy is weg, boys. Hy is weg. Alright. Kyk, wat ons, kyk, ons is nou hier so lemon juice. Ons kon nie lime kry nie, okay. Mens het eintlik ook lime nodig, maar jy gooi net 'n ekstra bietjie lemon by. Okay. Nee, buddy, jy gaan pot toe, boys. Okay, ons gooi hom so gewoonlik net 5 ml, maar omdat ons nou nie lime het nie, ons hom so. Hy's alright so. Alright. Ons hom maar in. Kyk, voel is maar 'n snaakse ding. Hy het, baie keer het hy, hy is nou skierig, okay. Soos hierdie bandjie wat ek aan het. Hy wil die ding sommer eet. Okay. Dan gooi hy, ons verkies sommer breinsuiker, want hy lyk sommer lekker. Dan gooi hy sommer so opscoop half in. So net so een lepel. Okay. En dan gooi ons Bacardi. Witram. Nie Redhard nie. Redhard is wat jou pa drink, as hy bietjie gaan damduik daar by Harties. By rode plaat, bietjie gaan pap gooi. Ok. Hier is jou wit ram, Bacardi is sy naam. Hy is van Kiba af, ok. Nie van Suid-Afrika af nie, van Kiba. Ok. Is lekker ram, boys. Is lekker ram. Net so. Boom! Ok. Hier is 'n mini measure. Hy werk mooi. Baie ouens verstaan hom nie. Daar's klomp getalle in. Soos ek meen, dit werk partykeer nie vir mense nie. Hulle verstaan nie al die getalle nie. Ok, terug na die muddler toe. Nie die mallet nie. Boys, soos julle kan sien, is 'n winderige dag vandag. Die wind waai soos in die goeie ou dag. Ok. Die visvang is nogal moeilik. 'N mallet is daai ding wat in die riviere en in die mere en wat goed so. Okay. So hier is 'n muddler. Daar's bietjie verwarskap tussen soos mense. Okay, maar kom ons muddel hom. Boys, mens moet hierdie ding muddel soos in die ou dae. Okay. My foon is hier besig met my hoed. Lekker hoed. Ons. Dankie mamma vir die lekker snacks. Kyk boys, mens het so nou en dan 'n lekker snack nodig, ok?
Oké, okay, boys. Die koffie is baie lekker. Ek dink hy is genoeg gemaddel. Is moet hom maar lekker. Alraai. Die mintblare se geur moet uitkom. Oké. Okay. Nou, vat hy. Okay, al hierdie blare is nog hier binne. Maar eet ons maar so. Kan ek my glas terugkry, hankie? Azai, wat is dit vir die extra keer ons maddel om ons in 1 of 2 keer? Soos ek gesê het, mens het rarig, hierdie is een ja, ok. As jy nie hierdie type blare het nie, dan moet jy dit maar los. Ek meen, ja, los dit maar dan. So daar boys, dit kom uit hierdie ys uit, dit, right boys, is een warm dag, ok, so jy eet hierdie ding vol ys, ok, jy maak hom nie halfpad nie, jy maak hom vol, ok, boys, ok, so daar, weer eens, jy goed moet koud wees, ok, is een warm dag, kom maar lekker, boom, maak hom lekker vol, ok, strooitie. Boys, dit is as hy klaar gedrink is. Ok, kyk die manne is dors vandag. En hierdie goed is heavy lekker. Ek meen, as die ouens dors is, dan sê hulle, hoor die chomp, kan jy gou vir my nog een aan mekaar slaan. My een het uitgeloop. Ek meen, hy het nou nie rarig uitgeloop nie. Hulle van die sypie. Wat hierdie ding roer is een bietjie. Wow, wacht met die hand, barman. Kijk, hy is reg. Ready to be ding. Boys, jy drink nie die blare nie. Jy is al flip en frak. Ok. Jy drink nie die blare nie. Ja, daar is een strooikie in. Alright. Kan die camera gauw, man gauw vir ons proe? Sê jy proe. Alright. Sê lekker boys. Ok boys, tot de volgende keer. Dan, ek meen as die visse begin by, dan sal ons seker vir julle video oor die visse ook. Maar ek meen julle kan sien hoe lyk as jy. Ek meen, even die voel sukkel om te vlieg in hierdie wind. Alright. Ja, tot de volgende keer boys.